Goeiemôre broers en susters. Ons Here dankbaar dat ons vanoggend mag saam wees in hierdie gees om te kan luister na die woordverkondiging. Mag die Here ons ook lei en ons rig in hierdie tyd deur sy woord. Net enkele afkondigings, die offergawes vir beide vanoggend en vir vanaand is die liefdesdiens, die blou sakkie. Ons kan het oorbetaal aan die rekening van die diakonie. En dan die silversakkie is in standhouding van die erediens. Dit kan ons oorbetaal in die rekening van die kerkraad, sodat die woordverkondiging ook nog kan voortgaan hiersom. En lief en leed, dink ons in besonder aan weer nog steeds aan dooplidmaat Janke Crawford, wie sy vader Vrydag begrawe is. Ons bid vir Janke en vir suster Kotie en vir die familie die seën van die Here toe. En mag die Here julle ook vertroos in hierdie tye. Dan ook gaan dit nie baie goed met oom Koos McCallaghan nie. Oom Koos is besig om baie agteruit te gaan. Die swakheid van die liggaam begin baie sterk intree. En ons bid ook vir oom Koos in hierdie tyd. Mag die Here hom omvou in sy genade en mag oom Koos ook vertroos word deur die sterwe en opstanding van Jesus Christus wat ons ook die ewige lewe bewerk het. Ons bid gaan ook aan saam met suster Janke en broeder Koos bid in ons gebede. Daar is nog steeds die Bybelstudies nie en maandag en woensdag DV is daar weer aandoordenkinge waarby u kan inskakel om 6:00 die aand. Ons sien weer, ons is dankbaar om het weer so saam te mag doen en mag die Here ons ook daardeur vertroos en ons bou in ons geloofskennis oor ons Hemelse Vader. Dis al vir die afkondigings. Ons gaan na die Wotum en die Seengroet saam sing Psalm 90 vers 1, 7 en 9. Laat ons u werk aanskou wat nooit beswyk nie. Laat van ons kroos, ons kinders, u heerlikheid nie wyk nie. Laat oor ons aanlig al u lieflikhede. En Here, verhoor ons in ons laaste bede. Bevestig by die onguns van die tyd. Met ander woorde, bevestig aan ons in ongunstige tye. Bevestig tog ons werk in ewigheid. Dis ons gebed ook wat ons gaan saam sing, Psalm 90 vers 1, 7 en 9. Na die Wotum en die Seengroet. Ons hulp is in die naam van die Here. Hy het die hemel en die aarde gemaak. Hy laat vaar nooit die werke van sy hande nie, maar hy sal getrou bly tot in ewigheid. Amen. Geliefdes van ons Here Jesus Christus, genade vir julle en vrede van God ons Vader en ons Here Jesus Christus, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Oh.
mag vertroost worden door ons geloofsbelijdenis. Ons belijdenis oor wie God is en wat God gedoen het en nog steeds doen en wat hy nog gaan doen. Dus drie elemente wat ons baie sterk in die geloofsbelijdenis mag ontvang. En daarom wordt ons vertroos en natuurlijk ons geloofsbelijdenis kom in die skrif uit. Ons spreek die skrif na, wanneer ons as kerk van Christus getuig. Getuienis wat ons geloof in die Here bevestig. Getuig nou in julle hart soos volg, ons glo in een God, die almagtige Vader, die skepper van hemel en aarde, van alle sigbare en onsigbare dinge. En in een Here Jesus Christus, die enige gebore Seun van God, voor al die eeuwe uit die Vader gebore, hy is God uit God, lig uit lig, ware God uit ware God, gebore nie gemaak nie, een en wese met die Vader, deur wie alles tot stand gekom het. Hy het ter wille van ons mense en ons saligheid uit die hemel neergedaal en het deur die Heilige Gees uit die Maagd Maria vlees geword. Hy het mens geword. Onder Pontius Pilatus is hy vir ons gekruisig. Het hy gelei en is hy begrawe. Op die derde dag het hy volgens die skrifte opgestaan en het hy na die hemel opgevaar. Hy sit aan die regterhand van die Vader en hy sal met die heerlikheid terugkom om die lewendes en die dooies te oordeel. Aan sy koningskap sal daar geen einde wees nie. Ons glo in die Heilige Gees wat die Here is en lewend maak. Hy gaan van die Vader en die Seun uit en hy word saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik. Hy het deur die profete gespreek. Ons glo in een heilige algemene en apostoliese kerk. Ons bely een doop wat herinner aan die vergifnis van die sondes. Ons verwag die opstanding van die dooies en die lewe van die toekomstige bedeling. Amen. Wanneer ons bely, broers en susters, dat Christus neergedaal het ter wille van ons as mense vir ons saligheid, beteken het hy neergedaal om ons te kom verlos, om ons letterlik los te maak van die vloek van die sonde. En dit is 'n besondere belydenis, broers en susters, wat ook weer klink word in die wet van die Here. Daarom gaan ons nou na die wet van die Here luister, om precies te kan verstaan, waarvan het Christus ons losgemaak? Wat was die vloek? Die vloek is hoe wetsoortreding. So dit verskerp ons kennis en ons insig oor die verlossingswerk van Christus. Maar het roep ons ook op, om elke dag die ou mens af te sterf, ons dagelikse bekering, sodat die nuwe mens deur die werk van die Gees in ons kan opstaan. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte land uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik, nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag, dat jy dit heilig. Ses dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter, of jou dienskneg of jou diensmaagd, of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in ses dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die sewende dag te gerus, daarom het die Here die Sabbatdag geseën en het hy dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. En op hierdie negende gebod van die Here gaan ons DV vanaand fokus in die prediking. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie. Sy dienskneg of sy diensmaagd, sy os of sy esel, of enigiets wat van jou naaste is nie. Tot sover uit die Here se wet. Kom ons sing Psalm 43.
Psalm 43 is ook die inleiding tot ons gebed. Een worstelgebed aan die begin. Een gebed waarin ons levensvraag weer eens voor die Here stel. En dan ook een gebed om uitkomst. Dat die Here ons zal zien. En dan in vers 5, een beleidende gebed. Dat ons slechts in die welbehaag van die Here kan rust. Met andere woorden, dit betekent in die goede wil van die Here kan ons rustig raak. En dat ons onze hoop kan uitstrekken naar beter dae deur die welbehaag van die Here. En dan hoor hoe mooi spreek ons ons siele aan in vers 5. Als gevolg van alles wat ons net gesing het, die belijdenis wat ons mag belei, te midden van moeilijke tye, dan sê geloof, die Gees vir ons siel, verrys, herleef, dit is opdrachte op sy gebod, my redder is my God. Die perspectief wat ons moet handhaaf in tye van verdrukking, in beproevinge, is juist hierdie prachtige belijdenis, my redder is my God. Nie my probleme nie, nie my verdrukkinge nie, nie my beproevinge nie, dit is nie my God nie. Ons moet meer bezig wees met ons Here in ons gedagtes, as wat ons bezig is met ons probleme. Psalm 43 vers 2, 3 en 5, daarna gaan ons saam bid. Ons hemelse Vader, Here, U beweeg ons deur sang en lied. U gee vir ons besondere inhoud om te mag sing, inhoud deur U woord. Inhoud wat ons as mense en ons omstandighede direk aanspreek, wat ons harte aangryp. En ons mag beleef, Here, die werk van die Gees wanneer ons sing. Hoe die Gees ons in beslag neem. En dat ons die vermoë mag ontvang om U te kan loof. Te kan loof, Here, in hierdie tye.
te kan loof, Here, wanneer ons mag hoor hoe besighede zwaar kry. Wanneer ons hoor en mag beleef hoe een jonger sister haar vader moest begrawe het. Wanneer ons weer eens besef hoe nietig is die menselijke lichaam en hoe die lichaam deur ouderdom ook afgetakel word en verbreek word. Nog steeds mag ons sing. Verrys, herleef op u gebod, want u is ons redder en ons God. En hoe herleef ons nie in Christus nie, dat ons in Christus gekruisig is en saam met hom gesterf het, maar ook weer saam met hom opgestaan het en deel mag hê aan die ewige heerlijkheid. Dan, Here, is die oop graf nie meer vir ons een saak wat ons hart neertrek nie. En die aftakeling van die lichaam maak ons nie bemoeid nie. Want wanneer dit gebeur, Here, dan weet ons, die wenstreep is nabij. Vir ons broers en susters wat ons vooruit gegaan het, is die wedloop voltooi. En hulle het waarlik herleef in Christus. En vir ons broeder wat in afwachting is in sy siekbed, mag ook, wanneer het u behaag, hierdie herleving beleef, en so mag elkeen ons, van ons as gelowige kinders, dit beleef wanneer het u behaag. Maar ten spuite van dit, Here, klou ons omstandighede nog steeds aan ons vas. En ons is bang. Here, ons is bang. Ons is onseker. Ons is bedruk. Wanneer sal daar 'n einde kom? Hoe gaan ons lewe? Hoe gaan ons 'n sukkelende besigheid weer herbou as dit ooit moontlik is? Hoe gaan ek my wankelende huwelik van die rotse afhou? Lewensvrae wat ons elke dag kwel. Wie sal my vertroos as my geliefde weggeneem word? In kinderlike afhanklikheid, Here, kom lê ons ons bange nood en ons bekommernis voor die aangesig neer. En ons bid, Here, in u hande is ons tye. Verhoor ons, en ons bid dringend, Here, en ons weet, ons gebede sal opkling tot u heilige oor. En in u Vader trou, wend u nooit u aangesig van ons al weg nie. Verlig ons deur die skyn van die heiligheid, dat ons mag weet, u is in beheer. Gee uitkoms, wanneer het u behaag, op die manier waar het u behaag. En Here, as u nog wil hê dat ons moet ly, laat het ook so wees, want u weet wat vir ons goed is, selfs beter as wat ons ooit kan besef. Slyp ons in verdrukkinge, en gee, Here, dat ons geloof in hierdie tye elke dag mag groei en sterk word. Ons bid daarom vir elkeen wat hartseer is, elkeen wat bekommerd is, wie se siel benard is in hierdie situasie. Gee vir hulle verligting, vertroosting, dat hulle ook in die diens ingelei mag word, want om in die diens te staan is ons grootste vreugde.
verkoop ons dier die heilige woord, dat dit ware woordverkondiging mag wees dier die mening van die Gees. En gee, Heere, dat ons hart gebreek sal word en dat die verkondiging van die woord inslag mag neem binnen in ons leven en dat het voor ons een bron van sterkte en hoop sal wees, een fakkel wat brand in die donker tye. In Christus' naam bid ons dit. Amen. Kom ons sing saam Psalm 27. Ook een psalm wat praat van verdrukkinge, van beproeving. In tyd van onspoed is u my bevryder. U berg my in die skuilplek van die tent. Met ander woorde, u hou letterlik u almag oor ons, sodat ons nie van u geskei kan word nie. Hoog op 'n rots staan ek bo my bestryder, u het my pad deur dieptes heen gewend. Dus bring ek u my offers van geklank en sing o Heer u naam 'n psalm van dank. O hoor my stem wanneer ek tot u skry, 'n dringende hulp geroep, soos wat ons ook nou gebid het. Hoor ons stem wanneer ons tot u skry, Here, wees my genadig tog en antwoord my. Psalm 27 vers 1 en 3. Daarna gaan ons voort met die verkondiging van die woord. Ons gaan saam sing, of saam lees althans uit die boek Romeine, Romeine 5 vers 1 tot 12. Ons fokus in besonder op Romeine 5 vers 3 tot 5. Omdat ons dan uit die geloof geregverdig is, het ons vrede by God deur ons Here Jesus Christus, deur wie ons ook deur die geloof die toegang verkry het tot hierdie genade waarin ons staan
En ons roem in die hoop op die heerlijkheid van God. En niet alleen dit nie, maar ons roem ook in die verdrukkingen, omdat ons weet dat die verdrukking leidzaamheid werkt en die leidzaamheid beproefdheid en die beproefdheid hoop. En die hoop beskaam nie, omdat die liefde van God in ons harte uitgestort is deur die Heilige Geest wat in ons gegee is. Want toe ons nog zwak was, het Christus op die rechte tijd voor die goddelose gesterwe. Want nauwelijks zal iemand voor een rechtvaardige sterven. Voor een goede mens zal iemand misschien nog die moed hee om te sterven. Maar God bewijst zijn liefde tot ons daarin dat Christus voor ons gesterf het toen ons nog zondaars was. Veel meer dan zal ons, nou dat ons gerechtvaardig is in zijn bloed, hierom gereed wordt van die toren. Want als ons, terwijl ons nog vijanden was, met God verzoen is die dood van zijn zielen, veel meer zal ons dier sy leven gereed word nou dat ons versoen is. En niet alleen dit nie, maar ons roem ook in God, dier onze Heere Jesus Christus, dier wie ons nou die versoening gekry het. En niet alleen dit nie, besonder hierdie term wat Paulus sê, niet alleen dit nie, dit is alsof dit op een climax opbouw, elke gedachte lei aan nog tot de volgende gedachte. En hoe bijzonder Paulus ze dan in die frase voor ons bij elkaar trek. Maar ons roem ook in die verdrukkingen, omdat ons weer dat die verdrukkingen leidzaamheid werken, en die leidzaamheid beproefdheid en die beproefdheid hoop. En die hoop beskaam nie, omdat die liefde van God in ons harte uitgestort is dier die Heilige Geest wat aan ons gegee is. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, verlede week het ons gefokus op die geregtigheid wat God voor ons in Christus bewerk het. Dit beteken, Christus het die straf voor ons sonde gedra, die volle straf. Geen daad van ons sonde is buiten rekening gelaat toe Christus voor ons aan die kruis gesterf het nie. Werkelijk het Christus sy werk op aarde volbring. Christus bevestig dit self van die kruis, dit is volbring, dit is betaal, dit is lestai, die Griekse woord vir volbring, is een rekenkundige term, dit beteken letterlijk, dit is die rekening is afgesluit, daar is niks meer uitstaande nie, daarom straf die Heere ons nie meer nie, hy straf ons nie meer deur omstandighede nie, dit is die perspektief wat ons moet hee, wanneer ons nou saam besin oor beproeving. Verder het ons ook gehoor dat die wil van die Here heilig is. Sekere dinge kom oor ons pad en sekere dinge gebeur met ons, waarop ons eenvoudig geen antwoorde gaan kry nie. En ons moet nie te diep gaan delf in die wil van die Here nie. Sy gedagtes is ver bo ons gedagtes. Beproeving bly echter 'n saak, waarom ons altijd kopkrap. En in de mate is dit reg so, aangezien beproeving nooit deel was van die skepping nie. Beproeving het samen die sonde gekom. Na die sondeval sê die Here dit vir Adam, vervloek is die aarde om jou ontwil, met moeite sal jy daarvan eet al die dae van jou leven. En specifiek hierdie gedagte ook sal het vir jou dorings en distels voortbring. En die zweet van je aangezicht zal je brood verdienen. Zo ja, beproeving is een aspect wat dier ons leven beweegt en wat ons leven beweegt. Dit knou en dit slijp aan ons. Dit laat ons nachten om wakker lee. Hoe kom gebeur hierdie dinge? Waarin is die Here met mij op pad? Beproeving, broers en zusters, laat niet toe dat ons het sommer net so kan aanvaar nie. Ons kan het niet afskryf en sê, kom oor dit nie. Beproeving verg, dat ons veel dieper sal dink oor sake. Die verskil in die denkwijze van die gelowige kom echter hierin. Groei ek deur beproeving heen? Die gedeelte wat ons saam gelees het in Romeine 5, het alles te maken met groei in die beproeving. Geliefdes, ek verkondig aan julle Godse wil in tye van verdrukking. Twee sake wat van ons baie mooi in die tekst na vore kom, geloofsgroei in tye van verdrukking. Dan verder ook geloofsgroei in die komende heerlijkheid van God.
ons reactie op verdrukking nou en ons verwachting in verdrukking in die toekomst. Nou, Paulus gebruik in vers 4 van ons tekst die term verdrukking. Wat beteken hierdie term? Hoe moet ons het sien? In die Grieks verwijs hierdie term letterlijk na die nood van een vrouw wat in kraam is. Die ontzaglijke pijn waardeur een vrouw voor 9 maanden moet gaan, as ook die etelijke tye voordat sy geboorte skenk. Dit is eigenlijk een bijzondere gedachte wat die apostel hier bij ons wil inprent. Aangezien geboorte niet iets is wat ons in een negatieve lig aanskou nie. Dit is voor ons een vreugdevolle proces, gebeurtenis. Na die ondraaglike pijn wat die vrou moet verduur, gebeur daar iets besonders. Een kind word gebore. Een besondere geskenk aan geloofsouers in genade uit die hand van die Here. Nou, in baie gevalle sal die gelowige ma meer as een keer indien dit die wil van die Here is, deur hierdie geboorte pijn gaan, hierdie ondraaglike pijn beleef, om verder die vreugde wees van ouer te kan ervaren. So wat precies wil Paulus dan bij ons duidelijk maken met die term verdrukking? Dit het alles te maken met beproevingen, met zwaar tye, waardoor ons gaan in hierdie lewe. Beproeving brengt pijn, geweldige ongemak, vooral maar vir enige vrou wat al deur zwangerskap en geboorte gegaan het. Dit is een ongemakkelijke en pijnvolle proces. Vir die gelovige echter, bewerk die druk van beproevingen ook een bijzondere zaak. Die apostel wil aan ons duidelijk maken, naar die seer van beproevingen word daar een bijzondere genade gave aan ons gegee. Ons sien hier diezelfde gedachtelijn, bijvoorbeeld in Psalm 43, wat ons nou saam gesing het, waar die psalmdichter van levensverwaarde vraag, na een prachtige belijdenis kom, dat die Heere is sy redder en sy God. Hierdie genadegawe wat beproevinge by ons gebore laat word, as mens dit so kan stel, kom in die vorm van perspektief. Watter perspektief bewerk die druk van beproevinge in my en jou se lewe? Die oorsprong van hierdie perspektief vind ons in die verlossing wat Christus vir ons bewerk het. Die verlossing wat ons in Christus ontvang het, het 'n perspektiefsverandering tot gevolg. Een perspektief het alles te maken met jouw houding. Hoe jij negatieve of positieve dingen in jouw leven ervaar en ook verwerk. Onze hele levensbeschouwing verander wanneer die kracht van Christus' verlossingswerk ons in bezit neem. Ons geloof groeit tijdens die perspectiefverandering. Want ons bemerk hoe oneindig die Heere met ons bezig is. Nee, de apostel openbaar, om hier te begin, 3 perspektiefsveranderingen in ons tekst. Wat wordt letterlijk binnen ons geboren wanneer ons dier die druk van beproevingen gaan? Die eerste van hierdie veranderingen begin juist bij ons houding oor tye van verdrukkingen. En het wordt in vers 2 dier die woordkie roem ingelei. Die perspektiefsverandering in ons tekst houdt in sterkste verband met die manier waarop ons verdrukking en beproeving hanteer. Ons moet roem wanneer ons verdruk wordt in beproevingen. Nou, hierdie roem dui nie op hoogmoedigheid. Die Engelse woord brag, dis nie waar het gaan nie. Die roem wat Paulus hier beskryf is 'n toestand van blydskap, 'n toestand. Wees blij tijdens beproevingen. Ons moet God hierin herken. Dit is wat hierdie roem ten sterkste beteken. Een vreemde gedachte nie waar nie. Hoe kan ek blij wees? Hoe kan ek roem? Wanneer my finansies in mekaar stort? Is geluk te vinden in een samenleving waar een leven niks werd is nie? Hoe kan ek blij wees in hierdie tye waar ons tans leven bly wees in hierdie besef van COVID wat nou erg begin druk in ons lewe? Hier sien ons die verskil
tussen waarop die ongelovige roem en waarop die gelovige roem. Die ongelovige roem juist op die aardse. Dit is waar hoogmoed vandaan kom. Waar die gelovige sy aandag vestig in die Here. Dit is waar blydskap vandaan kom. Christus self antwoord hierdie vraag vir ons. Matteus 5 vers 10, lees ons salig is die wat vervolg word ter wille van die geregtigheid, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. Ons blydskap in die druk van beproeving word goed deur hierdie sin belig. Hierdie swaarkry waarin ons as gelowiges verkeer op aarde is slegs tydelik, want ons behoort aan die koninkryk van God. Deur die geregtigheid wat Christus vir ons bewerk het, het ons weer deel aan God se ewige genade. Paulus skryf dit baie mooi wanneer hy sê, deur die bloed van Christus is ons ingelyf by God, het ons vrye toegang tot God. Dis juist eerstens hierdie rede waarom ons kan bly wees wanneer beproewinge oor ons pad kom. In verdrukking, in die druk van beproewinge, word die krag van God op 'n besondere manier aan ons openbaar. Ons het reeds gehoor, die Here is kragtig met ons aan die werk. Die genade wat ons in Christus kry, word duidelik wanneer ons na 'n krisistyd bemerk dat God elke tree van hierdie lydenspad saam met my was en nog steeds is. Ja, hierdie saak gaan al 'n jaar aan. En wat bemerk ons in dit? Ons moet bemerk dat alhoewel hierdie saak van COVID byna 'n jaar na al aangaan, kan ons ook bemerk hoe die Here ons byna al 'n jaar op 'n besondere wyse versorg en oor ons regeer nie waar nie. Hierdie druk van beproewinge beteken nie dat God ons verlaat het nie. Inteendeel, Christus het reeds Gods verlatenheid aan die kruis ervaar. Ons het verlede week Sondag dit ook gesê. Die kragtige werking van God word gesien in die perspektiefsverandering wat geloof meebring. Dit verander nie noodwendig omstandighede nie, broers en susters. Die enigste omstandighede wat verander was deur die dood en opstanding van Christus, is die feit dat ons in die hiernamaals in die heerlikheid van God gaan wees. Hierdie perspektiefsverandering laat ons groei in geloof. Dit is die geboorteproses wat Paulus bedoel toe hy die term verdrukkinge gebruik het. Ons roem in God, omdat ons alreeds die ewige verlossing vanuit die ewige verdrukking ontvang het. Ons is nie net bly oor verdrukkinge nie. Die verdrukkinge vorm en buig ons verder en dit bring ons by die tweede perspektiefsverandering. Dit maak ons geduldig in ons lyding. Ons die teks dit stel lydsaam. Nou geduld, soos Paulus in Galasiërs 5 vers 22 skryf, is 'n vrug van die Heilige Gees. Is deel van die vrug van die Heilige Gees althans. Wanneer ons God prys in verdrukking, leer ons om te luister na die leiding van die Heilige Gees. Ons is nie meer so vasgevang in ons eie probleme nie. So vasgevang dat ons probleme naderend ons God word. Dat probleme die enigste saak is wat in jou kop maal. Die Gees lei ons om geduldig te wag op uitkoms. Om te wag op wat die druk deur die beproewing gaan bewerk. Geduld, broers en susters, versterk opnuut ons geloof. Want geloof laat ons fokus op die besondere genadegawe wat ons reeds in Christus ontvang het. Waarmee God ons reeds geseën het. Paulus beskryf in Efesiërs 1 as die hoogste seëninge wat ons uit die hemele ontvang het. Niks kan ons uit die staat van verlossing ruk nie, nie eers die ergste swaarkry nie. Wanneer ons in hierdie druk beproef word, dan gaan ons oop vir die kragtige hand van die vertroue verbondsgod, hoe hy die wêreld rig en bestuur, sodat geen haar van ons kop sal val, sonder dat dit sy wil is nie. Die Gees gee ons hierdie gawe van geduld in hierdie moeilike tye. Twee sake wat alreeds ons die rede gee om God te prys, maak nie saak wat is ons omstandighede nie, ons verlossing in Christus,
en die geduld wat die Heilige Gees binnen ons bewerk. Die tekst openbaar echter nog een derde perspectief verandering, namelijk beproefdheid. Geduld tijdens verdrukkingen brengt meer dat ons in die geloof beproef word. Nou, wanneer een saak beproef word, word die echtheid daarvan getoets. In die context wat ons saam gelees het in die Grieks, gaan beproefdheid echter oor ons karakter. Hoe beïnvloedt die druk van beproevingen wie ek is? God bewerkt voor ons een nieuwe karakter, een nieuwe identiteit in Christus. Hoe kom hier die identiteit uit tijdens verdrukkingen? Nou ja, dit is nogal so, broers en sisters. In baie gevalle sien jy een mense ware karakter raak, wanneer hulle deur moeilike tye gaan. Hierdie karakter is geloof. Maklike tye het nog nooit een goeie karakter gebou nie. Wat baie keer die geval is, God open ons oë in hierdie tye, sodat ons werkelijk kan besef aan wat of aan wie ons identiteit gekoppel is. Wie of wat bepaal ons karakter? Die aardse of Christus? En dan verseker gee ons, ons is kinders van die Allerhoogste, ons het toegang tot die Vader, ons geloof gee ons zekerheid van ons karakter in Christus, die Gees word aan ons gegee om hierdie karakter in ons op te bouwen en ons te bewerk. Daarom groei ons. Ons groei in hierdie drukkende beproevinge. Die druk van beproeving het verder, het nog een verdere groei tot gevolg. En dit is ons geloofsgroei in die komende heerlijkheid van God. Die perspectiefveranderingen wat ons geloof in Christus brengt, loop uit op een klimax in verse 4 en 5. Die klimax van ons lofprysing in tye van verdrukking is dat God die echtheid van ons hoop in sy komende heerlijkheid as de ware skaaf. Die heerlijkheid wat van God kom, tyd en sterkste op die wederkomst van Christus, wanneer die volle regering van God in ons levens aanbreek, en wanneer die volle gevolgen van die sondeval totaal al verdwijn. Ons gebruik dikwijls die woord hoop, wanneer ons onzeker is oor 'n saak. Bijvoorbeeld ons hoop het reën later. Die hoop van ons tekst is echter nie een menselijke hoop nie. Dis nie een onzekerheid nie. Hierdie hoop is zekerheid. Dis die hoop wat gebouw is op Godse beloftes in Christus. Die hoop op die heerlijkheid van God is al reeds aanwezig voor zwaar kry. Voordat ons nog begin zwaar kry, voordat ons eerst weer moeilike tye gaan, het ons reeds die hoop dat ons deel het aan die wederkomst van Christus. Daarom word die zekerheid van hoop aangevuur door die verdrukking. In vers 2 word die hoop op die heerlijkheid van God gebruik as basis om God verder te kan prys te midde van druk in beproevinge. Dis die bevestiging van die geloof wat ons reeds ontvang het. Die hoop van vers 4 verskuif ons aandag van dit wat reeds gebeur het, ons verlossing in Christus, na dit wat nog moet gebeur, dit wat nog gaan gebeur. En die vaste fundament van die hoop verseker die apostel dat daar uitkomst sal wees vanuit tye van verdrukking. Die hoop is ons as gelowiges 'n persoonlike verwagting van Godse heerlijkheid wat nog moet kom. Want ek reken dat die leiding van die teenwoordige tyd nie opweeg teen die heerlijkheid wat aan ons geopenbaar gaan word nie. Dit is die inhoud van ons hoop op die heerlijkheid van God, soos Paulus het skryf in Romeine 8 vers 18. Dit is nie net die uitkomst uit verdrukkinge vanuit ons aardse lewe uit nie, dit is ons persoonlike verwagting van die komst van Jesus Christus, as ook die finale aanbreek van Godse koninkryk. Ook in Romeine 8 beskryf Paulus verder die saak van geboorte, wat ons weet dat die hele skepping tesame sug en tesame in barensnood is tot nou toe. Wat barensnood? Die pyn van die komkomende verwagting van Christus, die beproevinge wat ons tans in verkeer, die beproevinge wat ons verwagting in Christus laat groei.
Deur op die komst van Christus te hoop, kry ons die aansporing om in die druk van beproeving met blydskap te volhard tot die einde toe. Maar as ons hoop wat ons nie sien nie, dan wag ons daarop met volharding. Geliefdes, hierdie hoop op die heerlikheid van God sal verseker nie beskaam nie. Die hoop waartoe God ons lei in tye van verdrukking is 'n vaste vertroue dat die beloftes van God in vervulling sal gaan. En hierin lê die genade. Hy gee net aan ons hierdie hoop nie. Hy gee aan ons ook die waarborg dat sy heerlikheid sal kom. Nou in hierdie druk van beproewinge verloor ons baie kere enige hoop dat daar ooit uitkoms sal wees. Te baie gelowiges vra, is hierdie hoop nog eg? Het ek deel aan hierdie hoop? Het die Here my maar nie net versaak nie? Daar wil net nie 'n lig aan die einde van hierdie tonnel kom nie. Die Here gee aan ons die Gees, broers en susters, as 'n pand van die hoop. En die bewys van die Heilige Gees binne in ons is die geloof. Sonder die Gees kan daar nie geloof wees nie. 'N Pand is 'n waarborg dat 'n saak vas is. Die Heilige Gees getuig dan saam met ons gees dat ons kinders van God is. Die Gees verseker ons in ons swakste oomblik dat ons harte mag versterk want die wederkoms van die Here is naby. Ons sal kan seker wees dat ons sal deel kry in die wederkoms van Christus. Ons sluit af, broers en susters. Die proses van geboorte is 'n pynlike proses vir 'n vrou. Maar tog na die geboorte, wanneer sy die kind in haar arms het, fokus sy nie eers op die pyn nie. Die kind is die pragtigste blydskap. Dit wat die pyn bewerk het, is baie groter as die pyn self. Ons vra, hoekom, waarom moet ons deur die druk van beproewinge gaan? Beproewinge is die pynvolle geboorteproses tot 'n saak wat verre weg alles oortref, blydskap in die Here. Dit moet gebeur, aangesien ons deur die sonde geneig is om hoogmoedig te raak wanneer dinge te goed gaan. Ons ry weg van die Here af en begin onsself as God sien, soos wat die leeu in die paradys al reeds was, julle sal soos God wees. Ja, die proses is pynlik, maar ons mag nie stop om verder te groei in die geloof nie. So bou die Here ons karakter, ons identiteit in Christus. Is daar vertroosting? Is daar rede om te volhard in hierdie tye? Volhard eerstens in my geloof, in die vaste wete dat die Here my nie kan versaak nie. En nie dat ons God in sy almag daardeur beperk nie, maar is 'n belydenis omdat Christus reeds ons verlatenheid gedra het. Volhard verder in my werk waar dit swaar gaan, in my huwelik wat wil wankel, in my hart wat gebreek is, deur die afsterwe van 'n geliefde, is daar vertroosting. Daar is natuurlik, broers en susters, hoop word gebou op die verwagte uitkoms vanuit hierdie verdrukkinge. Ons moet wel ons verwagting verander, want hier kom dit in. Ons verwagting is dat alles ewentelik moet beter gaan. Christus leer ons wat ons verwagting moet wees toe hy gebid het. Here, laat u wil geskied. Dit, broers en susters, moet ons verwagting en ons vertroue wees. Dit is die wil van die Here wat ons laat groei in ons geloof en wat weer blydskap in ons lewe bewerk. Laat ons groei in ons geloof ten opsigte van u wil, Here. U wil is heilig en goed vir ons. Deur u wil het u ons geroep om deel te mag hê aan die ewige heerlikheid in Christus Jesus. Slyp ons, Here, bou ons in hierdie tye dat ons die besondere gawe van geloof elke dag in ons lewe gebore mag word. Net gebore mag word nie, maar mag groei deur die werk van die Gees en die genade. U wil wat ons laat bely, u is goed, Here, en u goedheid is oneindig. Amen. Ons sing verder uit Psalm 27 vers 4 en 6.
As ek op aarde deur soveel smart omgewe, omring deur droefenis en dood en rou, hoe prakties is hierdie vers 6 van Psalm 27 nie? Hoe spreek het nie ons omstandighede aan nie? Aktueel is eindelijk die woord. Nie meer, dat ek nie meer sou glo, dat ek in hierdie lewe die goeie van Godse hand sal aanskou, dan het ek lank al in my druk versmag. As ek nie meer kan glo, dat ek kan aanskou, dat God goed is vir my nie, dan het my druk my oorweldig, my verdrukkinge. En dan hoor, hoe spreek die Gees weer eens ons siel aan? Wees sterk my siel, wees altyd sterk en wag, geduld. Vertroue. Die Here sal hoor en op jou roepstem merk, hy sal jou weer met nuwe krag versterk. En hier kom die vertroosting in wat ons mag ontvang in tye van beproeving en verdrukking. Psalm 27 vers 4 en 6, daarna gaan ons saam bid. Heere, onse Heere, die naam is heerlik oor die hele aarde. Die wat ons vertroos, wat ons bekrachtig, wat ons optel uit die stof wanneer ons gestruikel het, wanneer ons versmag het in ons verdrukkinge. Maak ons siel sterk, Heere. Maak ons siel geduldig. Verseker ons dat U sal luister, en dat U sal merk op die roepstem van die gelowige kinders. Versterk ons met nuwe krag, Here. Gee dat ons vanuit die bekommernis van verdrukking sal reis, en dat ons in volle belydenis van U mag nog steeds bly wees. Heere, dat ons nie die beproevinge sal ignoreer nie, maar dat ons het voor die aangezicht sal neerle, en dat ons in kinderlijke afhankelijkheid sal bid tot U. U wat groter is as die zwaarste tye, lei ons dier die dag,
En gee dat ons mag rustig wees en mag dink aan die genade op een besondere manier vandaag. En as die wil is, Heere, gee dat ons vanavond weer mag luister, die begeerte sal hê die Gees om te mag luister na die verkondiging van die woord. En dat ons als gemeente ook gebouw sal word in liefde vir mekaar, maar bo dit alles vir liefde tot u. In Christus se naam bid ons dit. Amen. Sluit af deur saam te sing uit Skrifruiming 17-1 of Skrifruiming 17 soos dit in die swart psalmboeke opgeteken is of op die selfoon toepassings. Die besondere beruiming oor die woorde van ons Here Jesus Christus waarna hy vir ons vertroos. Matteus 6 vers vanaf vers 25 tot 34. Daar sê Christus vir ons: wees nie besorg nie oor julle lewe, oor wat die hart en neer wat strek. Wat sal ons eet, waar vind ons lafenis? Wie skaf die kleed wat ons moet dek? Is lewe en liggaam dan nie meer as alles wat net kommer wek nie? En dan besonder in vers 4 ook, of vers 6 althans, waar vind ons vreugde? In die psalms het ons nou baie gesing in die teenwoordigheid van die Here, verbly ons in die Here. Die woordigheid van die Here is die koninkryk van God. Soek dan eers die koninkryk der hemele en Godse geregtigheid. Dan laat hy seën druppel uit die hemel vir elke dag die dag se maat. Want elke dag dra self die sorge vir elke dag se nuwe kwaad. Skrifruiming 17-1 of Skrifruiming 17 vers 1, 4 en 6 ten slotte. Verhef julle harte tot God en ontvang die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met julle elkeen wees en met julle bly. Amen. Broers en susters, ons mag vanaand weer saam luister na die woord van die Here. TV om 6:00 vanaand. Kom ons skakel in, kom ons luister saam en word versterk. Deur verder deur die verkondiging van die woord. Mag julle geseënde dag beleef. Totsiens.